Hi, welkom. Weer welkom. Na die dag ook en welkom verlede week. En ons het nou een saamtrek hierso. Baie welkom aan die wat ook ver gerei het. Verskoon asseblief my stem. Ek het griep gehad hierdie week, nog nie regtig heeltemal gesond nie. So as ek snaakse geluide maak, ek is nie besig om dood te gaan nie, maar net die simptome om daarvan ontslae te probeer raak. Wie van julle kan vir my sê wat die opskrif is van hierdie week se les sonder om te kyk, die julle nou nie kroek nie. Wat is die opskrif van hierdie week se les? Maar dit is 'n bietjie lank, né? Wat is die opskrif van hierdie week se les? Harder? Wie kan vir my sê? Christus gevulde lewe en 'n Gees gevulde woorde. Ja, kom dit nou lekker gekrip. Ja. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie dat ons weer eens saam kan kom om die woord open en daaruit te leer. En ons wil die bid, Here, asseblief dat U ons sal seën in hierdie les van hierdie week wat ons studeer het, waar ons het gaan bespreek, Heer, dat U asseblief ons insig sal gee. Ons help, Here, asseblief om hierdie begeerte van eenheid wat Paulus in sy hart gehad het, ook daai begeerte te hê, dit na te streef. En 'n lewe van vrug gevul met die Heilige Gees te kan leef. Seën ons asseblief van hierdie les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie welkom aan ons Facebook vriende ook. Ek kon nie hierdie week die les opgesit het nie. Ek was plat in die bed behalwe vir die keer wat ek probeer het om te gaan werk. En net so rukkie daarna het ek agterkom dis 'n fout. Ek wil omval. Maar die Here het ons gedra hierdie week. Leraar Kruik is ook nog lekker siek, my vrou is siek by die huis, so was baie mense, moes nou maar die seisoen van siek wees, nee. Nou ons kyk hierdie kwartaal na die boek Verstandings, reg? Nee, ek wil net kyk of julle ouens wakker is, die Efesiërs, die boek Efesiërs. Nou, die boek Efesiërs is die brief, wat wie geskryf het? Paulus. En aan wie het Paulus het geskryf? Efesiërs. Aan die gemeentes wat in Efese is. En die lesie vertel vir ons dat hierdie gemeentes was huiskerke gewees. So is die hele paar huisgemeentes gewees. En hierdie brief was dan in elkeene van hierdie huisgemeentes gelees gewees. En as ons moet kyk na die les, ons is al by les 8. As ons moet kyk na hierdie laaste 7 lesse van die kwartaal, wat sal julle sê is die hoofthema? Eenheid. Eenheid in Christus. God se doel is om alles en almal onder Christus te stel as 'n eenheid. En dit is God se einddoel. En ons is deel van daai eenheid van God. Daai eenheid in Christus, want ons word genoem die wat van Christus. Liggaam. Die liggaam van Christus. En Christus is die hoof en ons is die liggaam en die ledemate. Reg? Ons geheue teksvers, ons kyk na Efesiërs 4 vir hierdie week en ons geheue teksvers is vers 22 tot 24 wat lees dat julle wat die vorige lewenswandel betref, die ouwe mens moet aflê wat deur die begeerlikhede van die verleiding van die te gronde gaan en dat julle vernuwe moet word in die gees van julle gemoed en julle met die nuwe mens moet beklee wat na God geskape is in ware geregtigheid en heiligheid. Nou hierdie geheue teksverse vers 22 tot 24 is 'n mondvol. En dit word 'n hele paar keer weer opgehaal hierso in ons lessies. Sondag se opskrif is die draaikolk van sonde. Wat is 'n draaikolk? Dis 'n snaakse woord nê, draaikolk. Ons het 'n ander naam daarvoor. Ek kan onthou toe gaan visvang en 'n paar gesê pas op vir daai. Wat ons het genoem, ek het malgat. 'N malgat, dit is so 'n ding wat so draai in die water en hy suig jou onder toe, nê? Sê weer? 'N whirlpool. Nou dit is basies wat 'n draaikolk is. Dit is iets wat jou aftrek onder toe. Hulle sê so die draaikolk van sonde. Maandag se opskrif is die dramatiese verandering van voorkoms. Die dramatiese verandering van voorkoms. Dinsdag
om eenheid te bouwen met geestgevulde woorden. Om eenheid te bouwen met geestgevulde woorden. Woensdag, die Heilige Geest in die gelovige se lewe. En donderdag, vriendelijkheid, niet bitterheid nie. Hierdie is die opskrifte waarna ons hierdie week gekyk het, en natuurlijk het ons bij vrijdag vir verdere studies daar een aanhaling uit Advent Review en Sabbath Herald. Ek het die voorrecht om al die Review Herald en die Sabbath School boeken waar Ellen G. White nog self met die hand die goed recht gemaakt het, om die hele stel van die boeken te hê. En dit is my so lekker om daar uit te gaan kyk, as iets, ja, iets hier so aangehaal word, om die boek uit te gaan halen dan, sulke groot boeken, en het te lees. En dan is hier so vier punten wat genoemd word, dat ek baie wil graag, ons tyd is min, baie dankie leraar Roura, my leraar vir ons so 'n bietjie laat wakker wees, dat ons vinniger die Sabbatskool les doen. So daar is vier punten, ek wil baie graag moet by dit uitkom, en dan is daar twee vrae. En ek hoop ons kan by alles uitkom, so ek gaan vlugtig elke dag so goed aanraak, maar die hoofding waarna ons kyk, gekyk het hierdie week, is die Efesiërs 4, vers 17 tot 32, en minstens moet ons hierdie gedeelte lees, dit waar oor hierdie lesie gaan vir hierdie week. Nou, blaai julle Bybel saam met my, die Efesiërs 4, vers 17 tot 32. Baie dankie leraar vir daai lekker drankie, dit het baie gehelp, is dit bietjie gas, ek sal lekker om nou te drink, maar gaan ek julle bub, as ek die wind opbring. Maar baie dankie daarvoor, leraar Kruik, my bietjie energie gegee. Efesiërs 4 van vers 17 tot 32, nou dit is die hele stikkie, so ek het iemand anders te vra om vir ons te lees, aangesien my stem nou nie so lekker is nie. Wiet, het jy Engels of Afrikaans daar by jou? Afrikaans. Ek gooi hom vir ons, asjeblief. Die 53 vertaling. Dit sê en betuig ek dan in die Here, dat julle nie meer moet wandel soos die ander heidene ook wandel in die verdwaasheid van hulle gemoed nie. Mense wat verduisterd is in die verstand en vervreemd van die lewe van God, deur die onkunde wat in hulle is vanweer die verharding van hulle hart, wat ongevoelig geword het en hulle oorgegee het aan die ongebondenheid om in hebsig allerhande onreinheid te bedrywe. Maar julle het Christus nie so leer ken nie. As julle ten minste van hom gehoor het en in hom onderrig is, soos die waarheid is in Jesus, dat julle wat die vorige lewenswandel betref, die ouwe mens moet aflê, wat deur die begeerlikhede van die verleiding te gronde gaan, en dat julle vernuwe moet word in die gees van julle gemoed, en julle met die nuwe mens moet bekleë wat na God geskape is in ware geregtigheid en heiligheid. Daarom lê die leuen af en spreek die waarheid, elkeen met sy naaste, want ons is mekaar se lede. Word toornig en moenie sondig nie. Laat die son nie ondergaan oor julle toorn nie, en gee aan die duivel geen plek nie. Laat die een wat steel nie meer steel nie, maar laat hom liever arbei deur met sy hande te werk wat goed is, sodat hy iets kan hê om mee te deel aan die een wat gebrek het. Laat daar geen vuil woord uit julle mond uitgaan nie, maar net 'n woord wat goed is vir die nodige stigting, sodat dit genade kan gee aan die wat dit hoor. En bedroef nie die Heilige Gees van God nie, deur wie julle verseël is tot die dag van verlossing. Alle bitterheid en woede en toorn en geskreeu en lastering moet van julle verwyder word, saam met alle boosheid. Maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar. Vergeef mekaar soos God ook in Christus julle vergewe het. Ek dink in hierdie hoofstuk, hierdie gedeelte wat ons nou gelees het, kom die roeping van eenheid, alhoewel die woord eenheid nie hier so gelees word nie, word die roeping van eenheid meer geroep as enige plek anders te. Die eenheid het ons onder mekaar moet hê. En hy noem al die gevare. Hy praat van hierdie draaikolk van sonde, want in hierdie eerste gedeelte praat hy van die verkeerde dinge, 17, 18 en 19, gelees vir ons, het sê,
Dit sê en betuig ek dat in die Here, skus, dit sê en betuig ek dan in die Here, dat julle nie meer moet wandel soos die andere heidene ook wandel in die verdwaasheid van hulle gemoed. Daar's probleem nommer 1 van die kinders van God. Daar was 'n tyd gewees wanneer jy baie duidelik kon sien, daarso is 'n Seventh-day Adventist. Ek 'n kind was. Dit begin nie meer dieselfde te wees nie. Mens begin nie meer die onderskeid te kan sien nie, want ons wil wees soos die ander. Ons wil doen wat die ander doen. En het wil voorkom hier in Efese, waar daar ook 'n baie groot wêreldse invloed op hulle uitgeoefen was, was hierdie ook 'n probleem gewees. En ons moet getuig vandag, in die tyd ons leef, is dit soveel meer ook 'n gebeurtenis, waar ons moet pas op om nie te wandel soos wat die wêreld om ons wandel. Ons wil hê wat hulle het. Ons wil kyk wat hulle kyk. Ons wil kan gesels waaroor hulle gesels. Die volgende vers, vers 18, beskryf hy hulle en sê, mense wat verduisterd is in die verstand en vervreemd van die lewe van God, deur die onkunde wat in hulle is vanweë die verharding van hulle harte. So as gevolg van die verharding van hulle harte, né? Is hulle in onkunde oor die lewe van God. Hulle is vervreemd van die lewe van God. En hulle is verduister in hulle verstand. Kan ons dit nie sien vandag nie? Dit staan soveel meer uit met sosiale media waar mense hulle opinies deel. Kan ons so baie duidelik sien hoe die wêreld se siening vervreemd is van die lewe van God en van God se siening. Nou ons word gewaarsku hierso in Efesiërs word gewaarsku sodat ons moet pas op dat ons nie soos hulle word nie, want dit is hulle toestand. En dan sê vers 19 iets baie interessants, want ongevoelig geword het. Hulle het wat? Ongevoelig geword. Nou wanneer gebeur so iets? Hoe gebeur dit? Wanneer mens ongevoelig word? Wat sou ongevoeligheid word hier van gepraat? Ongevoelig teenoor jou naaste of waarvan word hier gepraat? Jy dwaal weg van die Here af. Ongevoelig is die stem van God. Sê weer? Die Heilige Gees. Wat van die Heilige Gees? Ongevoeligheid vir die stem van God. Ongevoeligheid vir die Heilige Gees, die stem van die Heilige Gees, leer daar kry? Ja, hart gee nie meer om oor enige iets nie. Die kan toe, daai kan toe. Jou hart gee nie meer om nie, oor enige iets nie. Die eie ek is eerste. Hoogmoed. Jy het nie meer gewete nie. Jy het nie meer gewete nie. Wat ongevoelig geword het en hulle oorgegee het aan die ongebondenheid om in hebsig allerhande onreinheid te bedryf. Nou dink aan daai draai kolk. Wat ongevoelig geword het en hulle oorgegee het aan die ongebondenheid om in hebsig allerhande onreinheid te bedryf. Jy weet sonde is nie in Engels is die woord stationary posisie nie. Sonde kan nie op een plek bly nie. Sonde bly groei. Jy kan nie anderster nie. Hoe dieper jy jou verdiep in sonde in, hoe meer sonde kom daarby. Soos die draaikolk. Dit vat jou al hoe verder af en af en dinge wat jy gedink het jy nooit in jou lewe sal doen nie. Vind jy jouself nou, oeps, nou sit ek in hierdie ding. En dit is waarteen hy ons waarskei. As ons eers vervreemd gaan raak van God, as ons geestelike vermoëns afgestomp gaan word, wanneer ons ons oorwegdraai van die Heilige Gees, gaan die volgende keer om die oorweg te draai van die Heilige Gees soveel makliker wees. Dit is soos om weg te bly van kerk af op die Sabbat. Die eerste keer is moeilik. Die tweede keer is makliker. Die derde keer is nog makliker. Op die einde van die dag, as jy nie eens meer lus om kerk te gaan, waar het eers vir jou baie lekker was. En dit is die progressie van sonde. Hierdie draaikop wat jy al hoe af ondertoe, waartoe lei dit? Die dood. Dit lei na die dood. Nie net die fisiese dood nie, maar die geestelike dood. Die geestelike dood wat ek was deur mekaar gewees met 'n game. Mal oor hierdie game. En dit is 'n verkeerde game. Dit is Call of Duty. En ek moet wegbly van daai ding. Ek moet nie sy naam noem nie. Want dan sien ek die goed in my kop. En ek het die aand 'n droom gehad van 'n bose gees wat ons aanval. En ek het 'n stok en ek voel hoe ruk uit die stok. Hy wil die stok uit my hande uitdruk en ons slaan met die stok. En die Here laat my besef, dit is waarmee jy te doen het.
Dit is demoniese goeders. En ons besef het, ons klap op ons oor, maar ons word nie gebore met die klap op ons oor nie, reg? Dit groei stadig. Die duivel werk ons baie slim. Baie stadig. Wat ongevoelig geword het, en hulle oorgegeet aan die ongebondenheid om in hebsig allerhande onreinheid te bedrywen. Ek sê altijd, never say never. Moet nooit sê, ek sal nooit so laag daal. Mense wat so laag daal, het nie net enig besluit, hulle is so nie, of hulle gaan dit doen nie. Ons moet so versigtig wees. In Efesiërs 4:20-24, sê nou vir ons wat ons moet doen, vanaf vers 20, maar julle het Christus nie so leer ken. Nou dit sê nie hierso dat julle het van Christus geleer nie, maar julle Jesus nie so leer ken nie. Daar is een konnotasie, daar is een verhouding aspek, om iemand te leer ken. Nie om van iemand geleer te word, nie, maar om iemand te leer ken, om Jesus te leer ken. En hoe gebeur dit? Deur een verhouding. Deur tyd saam met mekaar te spandeer. Ek en my vrou, toe ons mekaar ontmoet het, was ons verruk uit mekaar uit gewees, en het was moeilik gewees, nou voor ons getrouwd is. Vir jare was ons met mekaar uit gewees, en ons kon net somtijds met mekaar gecommunikeer het. En ons verhouding kon nie gegroei het nie. Maar die Heer het ons geseën, as ons elke dag met mekaar, baie keer irriteer ons mekaar, nie? Willem? Absence makes the heart grow fonder. Wel, in hierdie geval, werk een bietjie anders erop. Ons moet tyd saam met die Heer spandeer. Ons moet hom leer ken. Het is goed dat ander mense ons vertel van hom. Het is goed dat ons lees van hom. Maar ons moet ook een verhouding hê met hom. Maar dit is slegs moontlik deur wie? Die Heilige Gees. Daarom moet nie jou oor wegdraai van die Heilige Gees af. As daar iets is in jou lewe wat die Heilige Gees uitwys, werk aan. Met die krag van die Here. Oorkom dit. Gee dit op. Die Heer kry. What I worked on the other Sunday was get rid of everything all the way. We need a total transformation. Yeah. I need to review all methods. Yes. And it says that a little yeast makes the whole dough be affected. Ja, net een klein bietjie gist. Dit maak daar hele deeg om te groei. Dit is so waar, dank julle leraar. 21:22, as julle ten minste van hom gehoor het, en in hom onderrig is soos die waarheid is in Jesus, dat julle, wat die vorige lewenswandel betref, die ouwe mens moet aflê wat deur die begeerlikhede van die verleiding ten gronde gaan, en dat julle vernuwe moet word in die gees van julle gemoed, en julle met die nuwe mens moet beklee wat na God geskape is in ware geregtigheid en heilig. Ek was 'n rowwe man gewees, ek was 'n rowwe seun gewees op skool, toe ek 'n jong man was. En ek was baie suksesvol daarin gewees, en dit het na my kop toe gegaan. Dank die Vader, dat die Heer het gesorg dat ek terug aarde toe gebring word, en die Heer het van my 'n ander man gemaak. Ek doen fondsinsameling in Virginia van Meals on Wheels, en ek kom by jou huis, en dit, Virginia is waar ek groot geword het, van hoërskool af, waar ek skool gegaan het, en baie van my vriende en vriendinne bly nog in Virginia. En ek kom by die een huis, en hierdie een is toe een vriendin wat ek gehad het. Sy en haar man in die gesin. En sy het net die hele dag gesit en haar mond opgehang, sê ek nog nooit in my lewe gesien iemand wat so verander het. En ek moet al die eer aan die Here gee. Al die eer aan God gee. Want het is slegs deur hom, deur die inwerking van die Heilige Gees, deur oorgawe aan hom, wat ons kan verander, wat ons 'n nuwe mens kan wees. Wat hierdie program wat ek nou gebruik aanbetref, is dit nie 'n goeie ding die verandering, want 'n doop het nou weer hulle program verander, en alles is op ander plekke. Dit is gedoen om tydjie met Windows op, nie. Dan verander hulle die Windows, is nou weer 'n nuwe Windows, en alles is op ander plekke, en dan moet jy weer die program van vooraf leer, en waar kry jy tyd vir dit? Dit is nie daai tipe verandering, hierdie is 'n goeie verandering, wat hy in ons lewe teweeg bring. Ons moet die nuwe mens aantrek. Die nuwe mens, wie is die nuwe mens? Dis Christus. Ons streef om soos wie te wees? Om soos Christus te wees. Reg? Kom ons skuif aan. Maandag, 'n dramatiese verandering van voorkoms. Ons het nou reeds daarna gekyk, so ek gaan aanstap. Dinsdag,
om eenheid te bouwen met geestgevulde woorden. Dus 25 tot 29. Dit lees. As die je ziet, ek het nou iets gesê van die program nou, van het Friese joh, man. Iemand lees vir ons die Efesiërs 4, 25 tot 29, asseblief. Enig iemand om het, kan lekker hard lees vir ons. Amen. So let op hierso. Hy sê eerst die verkeerde ding, hy sê dan wat die rechte ding is om te doen, en dan sê hy wat die gevolg daarvan gaan wees, wanneer ons hierdie rechte ding doen. Hy sê, lee die leen af. Dat is die verkeerde ding. Hy sê, doen die rechte ding, spreek die waarheid, elkeen met sy naaste, en dan gee hy, want ons is mekaar se lede. Ons is broers en sisters van mekaar. In vers 28 sê, laat die een wat steel, die negatieve, nie meer steel nie, die rechte ding, maar laat hom liever arbeid dier met sy handen te werk, wat goed is, zodat hij iets kan hê, om mee te deel aan die een wat gebrek het. So as ons een slechte gewoonte het, dan probeer ons van die slechte gewoonte ontsla te raak. Bijvoorbeeld taalgebruik. Ek het vreselike taalgebruik gehad. Ek sikkel nog steeds baie keer daarmee waar daar een woord uitglip. En daai keer is die probleem is dat ons wil heeltemal net die woord wegvat, of ons wil daai probleem wegvat, maar wat moet ons daarmee doen volgens hierdie konsep van 25 van die Efesiërs 4? Ons moet het vervang met die goeie. Nee? Vervang die slechte met die goeie, en dit gaan ons help. Dus soos wanneer ek opgehou om te rook, ek het dit in die begin vervang met iets anders. Dit op daai gewoonte van die handbeweging, dis hoe ons werk. Ons moet die slechte vervang met die goeie, nie net die slechte wegvat, en dan geen goeie daaraan toepas in sy plek nie. Dan gaan ons baie, baie sukkel. Enig iets wat iemand wil sê, aangaande die gedeelte hierso. Maar die sleutel daar, die sleutel die plek. Yes. Die eerste klopje het al klaar gelei, woensdag sê die Heilige Gees in die gelowige se lewe. Dis nou vers 30 van die Efesiërs 4. En bedroef nie die Heilige Gees van God nie, deur wie julle verseël is tot die dag van verlossing. Die Heilige Gees is die derde persoon van die Godheid. Daar is een groot story aan die gang, nie net in die Adventiste kerk, waar al mense is wat sê, maar die Heilige Gees is nie God nie, die Heilige Gees is nie persoon nie. As jy gaan kyk na Johannes 16 vers 17, 15 vers 26, 14 vers 26, 14 vers 16, sien ons daar waar Jesus praat van die trooster wat sal kom, en hy sal julle in die waarheid lei, nie dit nie. En hy, en die Vader sal hom stuur. Jesus praat van hom as 'n persoon, nie as 'n krag of as 'n mag nie, leraar. Baie dankie, so hierdie vers 30 is een baie mooi waar, sê, en bedroef nie jy het gespreek. Een onpersoonlijke mag kan nie bedroef word. Amen. Een mag kan nie bedroef word nie. Wat is bedroef? Was jylle al bedroef geweest? Jy moet een intellek hê, jy moet een binneste hê, kan ek het so stel. Jy moet een wese wees, om ongelukkig te wees, recht? Om bedroef te wees. En is baie gevaarlik, soos ons reeds nou al daaraan geraak het, om die Heilige Gees te bedroef. Maar wanneer ons die Heilige Gees bedroef, wanneer ons iets verkeerd doen, wat doen God dan? Vat hy dan elke keer die Heilige Gees van ons al weg? Nee. Daar is die gevaar. Soos daar wat gebeur, Here moet nie die Gees van ons wegvat nie. Daar is die gevaar dat aanhoudende verharding en sonde kan veroorsaak, dat jy oordoof word vir die stem van die Heilige Gees. En daar geen nut mee is nie, en die Heilige Gees miskien weggevat sal word. En dit sal gebeur, ons weet dat dit gebeur met koning Saul, reg? En het kan gebeur met die sluiting van die genade deure globaal. Maar, dit is Godse doel, dit is Godse plan, om by ons te wees, om in ons te werk, om ons
deel te maken van die eenheid van God, om ons te verlos van zonde, dat zijn karakter aan ons hervorm zal worden. Dus is zijn doel om elke keer wat ons een fout begaan, die Heilige Geest van ons al weg te vatten. God is niet zo klein dit. God is geduldig met ons. En ons moet ook zo geduldig met elkaar wees. Donderdag vriendelijkheid, niet bitterheid nie, 31 en 32, lees, alle bitterheid en woede en toren en geskreeuw en lastering moet van julle verwijder word, saam met alle boosheid. Nou, as we praat hier so van alle bitterheid en woede en toren, wie van julle nog nie gesukkel met woede nie? Dit moet van ons verwijder af word. Weet julle wat help my as ek ry in die kar? Want ek ry verskriklik baie. Rarig ouwens dit werk. Voices for Christ, die muziek, jullie kennen hulle. Ga luister naar die muziek terwijl je bestuur. Die ook kan maak wat hy wil, en ek sing het lekker song. En ek is nie geplaag oor die wereld daar buiten. Dat help, om liedjes ook van die Here te sing, maar vooral saam met die muziek van Voices for Christ. Geluister gerust daarna. Geskreeuw en laster moet van julle verwijder word, saam met alle boosheid. Maar wees vriendelijk en vol ontferming teenoor mekaar. Vergeef mekaar soos God ook in Christus julle vergewe het. Nou daar is ons een klem gelê op hierdie les, waar daar gepraat word ook van hoe ons met mekaar is, hoe ons mekaar benader. As daar iemand is wat jy een probleem mee het, as daar iemand is wat een manier aantrek waarvan jy nie hang nie, of iets doen waarvan jy nie hang nie, wees baie voorzichtig om te wil gaan en die persoon rechte wil stel. Dis baie min mense, ek het al verkeerd gesê, dis baie min mense wat die tact het om so'n persoon te kan gaan aanspreek op een liefdevolle, sachte, opbouwende manier. Lera? Daar is een citaat in die profesie wat sê dat voordat jy met die persoon gaan praat, moet jy bereid wees om jou leer hulle af te leek. Ja. Yes. Ja, amen. Wat begrip. Jy moet bereid wees om jou lewe af te leef vir die persoon. Dan kan jy gereed wees om met hulle te gaan praat. Moet in liefde wees. Hierso, ons het so 2 weke terug het ons het doop gehad, en gewoonlik met die doop, en ek gaan nou hiermee afsluit, gewoonlik met die doop, vra die predikant, glo jy in dit en dit, en dan sê die persoon, ja, of hulle skud hulle kop, of wat ook al. Ons het bykie iets anders teruggedoen, met ons doopbelinge, hier sê dit hiervoor, het ook bykie die spotlight op jylle, jylle ons van die spotlight op jylle. Maar ons het bykie anders teruggedoen, hulle het het self gelees, ons glo in God die Vader, en sovoort. En hierdie is basis amper die selfde, hierdie 4 punte hier by vrijdag. En ek wil hee, as jy dit nie gedoen, jy gaan lees daarna, en probeer hierdie jou eie maak. Kom ons maak hierdie ons eie, wanneer het kom by die eenheid wat in die kerk van God moet bestaan. Ek gaan het lees en dan sluit ek af met gebed hierna. 1. My wens is dat my invloed in die 70 Adventistische kerkgesin en ook teenoor andere positief, opheffend, geloofsopbouwend en moreel versterkend sal wees. 2. Met Christusse oproepen vir eenheid en liefde in gedachte sal ek meer energie wil gebruik om diegene te ondersteun wat dinge doen en sê wat positief is, as wat ek die mislukking van diegene wat verkeerde dinge doen, uitwys. 3. Wanneer ek met iemand nie saamstem nie, sal ek my respect vir my medegelowige duidelik uitspel. Ek sal sy of haar integriteit en toewyding aan Christus aanvaar. Ek sal my verskil van opinie vriendelik en sonder om kras te klink aanbied. 4. Ek sal vreugdevol lewe en vir elke geleentheid uitkyk om my medekerklede op te bou en te ondersteun terwyl ek op die terugkeer van Christus wag. Mag hierdie jou eie wees. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir elke week se les waar ons soveel kan leer van hoe ons meer en meer soos ons heiland kan word. Here, ons is elk ene van verskillende agtergronde, verskillende invloede, maar ons weet, Heer, U Gees, Here, werk in elkeen van ons, is U geduldig in ons, en wil vir ons vir U dankie sê, en die loof en die prijs, Here, dat U ons so lief het, dat U vir ons gesterf het op die kruis, en dat U nou nog steeds
in ons harte werk. Jammer Here dat ons so hardkoppig is baie keer. Wees geduldig in ons geval en help ons Here asseblief om die volheid te kan bereik, die volheid van eenheid in Christus waarvoor Jesus ook gebid het. Seën asseblief die res van die verrigtinge vandag. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.